Right, nog steeds by Find and Replace. Ek is sommer by aktiwiteit in module 3.3, as jy wil saamkyk, dis op bladsy 132, nommer 6, so hulle sê ons moet hierdie dokument oopmaak en dan sê hulle verder, in hierdie dokument is daar baie plekke waar daar twee spasies tussen woorde ingevoeg is, in plaas van een, okay, spoor hulle op, en dan vervang jy al die dubbelspasies met een spasie. Nou, vir 'n begin, ek kan nie net so met die oog op die oog af kyk hoeveel spasies daar is nie. Ek moet my show and hide aansit, en julle weet, 'n spasie word aangedui deur 'n kolletjie. Nou, ek kan soek en soek en soek en soek, my oor raak seer, dis baie werk. So, ek gaan net na die begin van my dokument toe, ek gaan sê find, en julle, as ek 'n dubbelspasie soek, gaan ek twee keer my spacebar druk, en daar highlight hy vir my al die dubbelspasies. Ok, nou jy kan soos 'n loser gaan en manually elke liewe een gaan fix, of ons is lui, ons hou nie van baie werk nie, dis ok, ons rekenaars het ons. Jy gaan weer na die begin van jou dokument toe, jy gaan na replace toe, find what, ok, so ek het my dubbelspasie daar, en replace met een spasie. Daar sê ek replace all, en daar is al my foute reg. So as ek nou gaan sê find en ek tik in 'n dubbelspasie, dan is daar niks nie. Right, dis die eerste gedeelte. Dan is daar nog 'n vraagie hierso wat ek nou nogals interessant gevind het. By 6c, selekteer al die teks wat as vetdruk geformateer is en verander dit na skuinsdruk. Verwyder die vetdruk. Jy kan hierdie op een van twee maniere doen. Ek gaan vir jou die find and replace manier wys. Ag, nie die find and replace nie, die select all with similar formatting. So, as ons nou hierso gaan kyk, hierso het ek byvoorbeeld 'n bold woordjie, of dis 'n opskrif. Hulle sê al die teks. So, as jy hierso gaan by select all text with similar formatting, selekteer hy vir jou klaar dadelik alles wat bold is, en jy kan bold afhaal en dit italics maak. Ok, ietsie anders wat simpel is wat ek ook vir julle wil wys, ons het dit al ook gedoen, ek wys dit maar net weer. Kom ons sê jy moet al die punte vind, byvoorbeeld, of al die spesiale karakters in hierdie Word dokument. Jy kan gaan by find, en natuurlik het jy jou more options geklik, en hieronder by special, en dan net jy moet sê find, by special, kan jy dan nou sê, kom ons vat byvoorbeeld 'n wit spasie. Ok, daar gooi hy vir jou random simbole uit en dis ok. Daar wil ons hom replace met, ja, kom ons vat sommer die nommer 1. En ek wil hê die nommer moet rooi wees, simpel voorbeeld, en hy moet 18 pt wees. Ek sê ok, replace all. En kyk gou, dis ietsie baie stupids, dis net om vir julle te wys. Daar het hulle 865 replacements gemaak, so hulle het al die spasies vervang met 'n 1. Right, so ek wil dit net gou weer wys. As jy enige spesiale karakter wil replace of vind, dan gaan jy net by special en hier sal hy alles vir jou wys. Kom ons sê optional hyphen, ek weet nie of daar een is nie, maar kom ons maak 'n enetjie, ons kyk. Ok, daar is nie sulke een nie. Kom ons sê non-breaking hyphen, ek weet ook nie is daar een nie, ag nee, reg. Ok, maar ek glo julle kry die idee.